sessie 5 en ons kyk nog na die argument en die probleem rondom of jy die wet onderhou of nie en wat dit beteken. So ons het geëindig met Openbaring 22 waar Joshua duidelik vir ons sê hoe hy voel oor mense wat sy pa se wet onderhou en hoe hy voel oor mense wat nie sy pa se wet onderhou nie. So ons weet nou dat ons het maar geleer in die kerk en die kerk sê vandag nog steeds dat ons is vry van die wet. Paulus sê ons is vry van die wet. So kom ons kyk na Paulus waar hy sê ons is vry van die wet. Want ons aanbid nie eintlik vir Paulus nie. Hy is nie God nie. God se woord is eerste. Dan is ons tweede witness, bevestiging by Joshua. En dan moet die res van die skrywers saamstem met God en met Joshua, want is dit nie die hoogste autoriteit nie? Of is Paulus se woorde, en ons gaan nou na Paulus se woorde kyk, maar kan Paulus se woorde enigstens God en Joshua se woorde een kant toe skuif? Soos ek baie keer gesê het, ons kan nie 'n doktrine bou net op Paulus se woorde nie. En as 'n mens actually die moeite doen, en ons gaan dit nou doen, ek gaan nou vir julle wys, dat dit wat ons geleer is in die kerk, ons is vry van die wet, ek gaan nou vir julle wys, hoe wat se leuen dit is. Want die probleem is ongelukkig, lees ons nie die Bybel vir onsself nie. Ons hoor die kerk sê, Paulus sê ons is vry van die wet. Ek het die vers voor my, ek gaan dit nou vir julle lees. Ons gaan kyk, wat sê Paulus, is ons vry van. Ag, dit is so hartseer, maar ons sien Joshua sê dat hulle wat die leuns lief het, gaan saam met die afgode dienaars en die moordenaars en die hoereerders en die towenaars en die honde buite die poorte van die stad wees. En binne die poorte van die stad is die wat sy gebooie doen, Openbaring 22, ons het dit nou net behandel, of wanneer ook al jy na die vorige sessie geluister het. So, ons aanbid nie vir Paulus nie, so as Paulus iets sê wat teen God se woord of Joshua se woord is, dan kies ons God se woord en Joshua se woord. Ons gaan nie Paulus bo God stel nie. Ons moet baie versigtig wees om dit te doen. Maar daarmee saam wat ek vir julle sê, daar is niemand wat God liewer gehad het en God se woord meer gerespekteer het as Paulus nie. So, waar kom hierdie leringe dan vandaan? Ons moet kyk. Ons moet lees wat sê Paulus. So, dis wat ons vanaand gaan doen. So kom ek leer julle vanaand 'n geheim. Ons moet mooi kyk wat Paulus sê. En ek stel voor, jy maak jou eie Bybel oop en jy lees jou eie Bybel. En jy hou op luister na wat die wêreld sê, Paulus sê ons is vry van die wet. Soek die vers wat hy sê, vry van die wet. Nee, soek daai vers. Lees dit vir jouself. Party van julle gaan dalk net van julle stoele afval, as julle sien wat hy eintlik daar sê. Niemand het God liewer gehad nie. En niemand het God se woord meer verstaan as Paulus nie. Ek het vir Paulus bitterlik lief. En alles wat Paulus sê, eet ek op so soet koek, want ek kan sien hoe stem hy saam met die woord van God. So kyk mooi, luister mooi, kind van God, wat sê Paulus? Ok, Romeine 7 vers 12. Ons gaan nou kyk na die doktrine wat in die religious systems geleer word, dat ons vry is van die wet. Kyk wat sê Paulus. Onthou nou, die kerk sê Paulus sê ons is vry van die wet. Romeine 7 vers 12. Dus is die wet. Onthou nou, ons het geleer, Paulus sê ons is vry van die wet. So, as hy nou van die wet praat, is dit nou die wet van God, né? Hy sê, dus is die wet heilig. O gids, dit maak nie sin nie, want ons is dan vry van die wet. Maar Paulus sê, die wet is heilig. En die gebod is heilig. Nie net is die gebod heilig nie, die gebod is regverdig. Paulus sê nie dis te moeilik om die wet te onderhou nie. Hy sê dan hier, die wet is regverdig. Hy skryf van wie? Die Romeine, nie die Jode nie, die gelowiges in Rome. Hy sê verder, die wet is goed. Paulus eet nie van die boom van goed en kwaad nie. Hy ken die verskil baie mooi. Julle gaan nou sien, hoe weet Paulus, hoe verstaan Paulus die verskil tussen die wet van die boom van kennis en die wet
van die boom van die lewe. Want hier sê hy, die wet van die boom van die lewe, van God, is heilig en regverdig en goed. Vers 14. Want ons weet dat die wet geestelik is. Maar ek dog, ons is onder 'n vloek as ons die wet onderhou. En ek dog, die wet is vleeslik. Dis hoekom daai hele verduideliking wat Paulus gee oor the child of promise through Sarah and the slave woman through Ishmael, wat totaal en al verkeerd verduidelik word. Ek het 'n hele Bybelstudie vir julle daaroor. Weereens, kontak my, Bible at 2trees, die nommertjie 2 trees in the garden.co.za. Dan stuur ek vir julle die hele Hagar en Sarah storie. Dit is die mooiste storie. Dit is die amazingste profesie. Okay, maar kom ons kom terug. Paulus sê, ons weet. Hy sê ons, so hy praat ons nou met die Romeine, so hy sê hy weet en die Romeine weet. En dit sluit ons mos nou in. Ons is mos nou deel van die Nuwe Testament kerk. Ons weet dat die wet geestelik is, maar ek is vleeslik. Hoekom is ek vleeslik? Hoekom is ek nie geestelik nie? Hoekom is ek vleeslik? Want ek is verkoop onder die sonde. Okay, ons weet die sonde is verbreeking van God se wet, so ek is verkoop onder my wetteloosheid. Hoekom is ons verkoop? Hoekom met Joshua, he has to redeem us. Wat beteken redeem? Redemption. Hoekom moet hy ons kom red? Want daai woordjie redeem, dis soos wanneer jy 'n voucher het vir Clicks. And you go to the shop and you redeem your voucher. Jy ruil iets in om iets te kry. Dit is nie noodwendig geld nie, want die kupon wat jy het is geld. So in die plek van geld redeem jy die voucher, nie waar nie? In die plek van jou lewe, want die loon van die sonde is die dood, Romeine 6:23. In die plek van jou lewe kom die Redeemer, Joshua, en met sy bloed redeem hy jou uit die koninkryk van duister uit, want jy behoort aan die koninkryk van duister, die oomblik toe Adam en Gawa die hele humanity in sonde ingebring het. Die woord sê die eerste Adam, deur hom het sonde en dood gekom, maar deur die tweede Adam kom vergifnis en lewe. Want die tweede Adam kom en redeem ons, omdat ons in die koninkryk van die duister behoort, moet hy ons koop. Hy kan nie as towerstokkie swaai en sê, nou is jou sonde vergewe, nou is jy terug in my koninkryk nie. Dit werk nie so nie. Dis nie legal nie. Joshua is 'n advokaat, God is 'n judge, en hy's 'n regverdige judge, ons het dit reeds gesien, en Satan is the accuser of the brethren. Hierdie is 'n legal systeem. Joshua kan nie kom en sê, abracadabra, nou is jy vry nie. Dis legal. Daarom moes sy bloed gestort word, so that he can buy you back out of the kingdom. Dis hoekom Paulus sê, Romeine 7:14, ons is vleeslik, want ons is verkoop onder die sonde. Ons is gekoop, basically. Ons het betaal met ons ongehoorsaamheid aan God, maar ons gehoorsaamheid aan die goddelose een, het ons nou in sy koninkryk ingekom en hy besit vir ons. Hy besit die hele wêreld. He's the prince of this world. Our fight is not against flesh and blood, but against the principalities of the air, en al daai ander verse. Julle ken Efesiërs 6. So nou is ons verkoop onder die sonde, ons is vleeslik, maar die wet is geestelik. Okay. Die Torah is geestelik. Julle het dit miskien nog nooit in julle lewe gehoor nie, want dit is nie wat die kerke leer nie, want dis nie hoe die kerk die wet van God verstaan nie. En dis verskriklik jammer, want ons is nou deur 4 sessies, en julle kon sien hoe lief het elke skrywer van die woord, van die hele Bybel, Genesis tot en met Openbaring, insluitende God en Joshua, hoe lief het hulle die instruksies van God, God se Torah, wat die instruksies vir lewe is, die instruksies om jou veilig te hou. Hoekom? Hierdie land het instruksies. Jy moet stop by 'n stopstraat. Hoekom? Want dit beskerm jou. Jy kan nie rondloop en sê, ag, hierdie blarrie stopstraat wet is so verskriklik. Ek is onder 'n vloek as ek die stopstraat wet nakom. Maak op jou oë.
Die wet van die stopstraat is daar om jou en ander mense te beskerm. Niks is verskillend in God se wette nie. Die wette is daar om jou en ander mense te beskerm en om sy heiligheid in plek te hou. So Paulus sê die wet is geestelik, maar ek is vleeslik, ek is verkoop onder die sonde, want wat ek doen, weet ek nie. Want wat ek wil doen, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar die slegte wat ek actually nie wil doen nie, dit doen ek. Nou, ek sien myself in dit raak. Ek wil nie al dat sagmoedig wees nie. Julle kan hoor in party van die sessies het ek dit ongelukkig nie reg gekry om sagmoedig te wees nie. Ek haat dit om nie sagmoedig te wees nie. Ek het nie noodwendige sagmoedige gees nie. Dis my doring in my vlees. Ek moet veg teen die sonde, die vleeslikheid binne in my, want dit wat ek haat, dit doen ek. Ek raak kwaad. Maar Paulus sukkel ook met dit. Ek is nie alleen nie. Dankie tog daarvoor. Hy gaan voort in Romeine 7:16. En as ek doen wat ek nie wil nie, dan stem ek die wet toe dat dit goed is. Alright, hoor mooi. Die wet help my om goed te doen. Dis hoekom wanneer jy die wet onderhou, dan begin die saad van die boom van die lewe binne in jou groei, en jy begin vrugte dra. En dis hoekom Galasiërs 5:22 sê, die vrug van die gees is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Ons kan nie net na daai 9 eienskappe kyk en sê, nou het ons die Ruach HaKodesh nie, want daai vrugte kom uit 'n saad uit, en die saad is dieselfde as wat die saad van die boom van die lewe van Genesis was deur in die begin. Dit kan nie uit 'n ander saad of boom of wortel uitkom nie. Ons het nou dit gekyk. Alright, so luister nou mooi, vers 21. Luister nou mooi. Paulus sê, ek vind dus hierdie wet. Goed, hy praat nou van 'n ander wet, want hy het nou in vers 12 gesê, die wet van God is heilig. Nou sê hy in vers 21, as ek die goeie wil doen, nee, is die kwaad by my aanwesig. If I want to do the good, I find evil inside of me. Laat my baie dink aan die boom van good and evil, nee. Maar hy noem dit 'n wet. Hoor wat sê hy? Ek vind dus hierdie wet. Ek het nou net van God se wet gepraat wat heilig is. Nou praat ek van hierdie wet. Hierdie wet wat, terwyl ek probeer goed doen, terwyl ek probeer goeie werke doen, is daar kwaad binne in my. Daar's anger, bitterness, jealousy, noem vir jouself. Dit is binne in my aanwesig. Vers 22. Want hoor wat sê Paulus, want ek, Paulus, dieselfde Paulus, die kerk het nou net gesê, ons is vry van die wet. Die kerk sê, pastoor Bredenkamp sê, jy is onder vloek as jy die wet hou. Miskien moet pastoor Bredenkamp dit vir Paulus sê. Want Paulus sê, ek verlustig my in die wet van God. Hoe kan hy homself verlustig in iets wat 'n vloek oor hom bring? Want ek verlustig my in die wet van God, na die innerlike mens. Wat is die innerlike mens? Dis die een wat in teenstand staan met jou vleeslike mens. Die vleeslike natuur is binne in jou. Die innerlike mens is daai new creation wat God binne in jou born. You've got no, wat is daai vers van Joshua? As jy nie deur die gees en deur water hergebore word nie, dan het jy nie deur in sy koninkryk nie. Dis daai nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom. 2 Korintiërs 5:17, né? So die innerlike mens is daai nuwe mens wat hom verlustig volgens Paulus, volgens vers 22, wat hom verlustig in die wet van God. So die nuwe mens of die Nuwe Testament kerk wat die wet van God verwerp, volgens Paulus, is nie dieselfde as hierdie mens waarvan hy praat wat hom verlustig in die wet van God nie. Hy gaan aan. Nou moet jy baie mooi hoor. Hy het nou net gesê ek verlustig my in die wet van God na my innerlike mens, want die wet is geestelik, maar ek is vleeslik, maar in my gees verlustig ek my in die wet van God. Dit beteken nie, jy dink net in jou gees en nou doen jy niks met jou hand nie. Dit beteken nie, jy dink in die gees, die wet van God is goed, maar ek gaan nog steeds 'n stuk vark in my mond indruk nie. Hy sê, vers 23, maar ek sien 'n ander wet.
Hy het nou net gepraat van die wet van God, waarin hy hom verlustig. Nou sê hy, in my lede, in my vlees, sien ek 'n ander wet, wat stryd voer teen die wet van my gemoed. Wat is die wet van sy gemoed? Hy het nou net in vers 22 gesê, die wet van God, ek verlustig my in my innerlike mens. So in my gemoed verlustig ek my in die wet van God. So die wet van my vlees, wat as ek goed wil doen, is die kwaad by my aanwesig, daardie wet voer stryd teen die wet van my gemoed. So die wet van die ongehoorsaamheid voer stryd teen die wet van die gehoorsaamheid. En dit neem my gevangene onder die wet van die sonde, wat in my vlees is. Okay, nou het ons 2 wette, sien julle? Ek verlustig my in die wet van God, maar die wet in my vlees neem my gevange, soos wat the land of bondage, I am Jehovah your Elohim, who brought you out of the land of bondage, die land van jou gevangeneskap, Israel, Egypte, ek bring jou uit Egypte uit, met die bloed van die lam, ek bring jou uit gevangeneskap uit, ek koop jou, soos hy gesê het, in vers 14, ek is verkoop onder die sonde, Joshua moet my terugredeem, uit Egypte uit, met sy bloed, okay, en dan vat hy my na die berg Sinaï toe, laat ons die covenant met mekaar kan bespreek, en laat ons besluit of ons covenant met mekaar aanvaar, en as ons covenant met mekaar aanvaar, is ons in verhouding. Gaan lees Exodus, ag, is dit nie die mooiste boek in die wêreld nie. Maar nou ja, so ek sien in my lede 'n ander wet, wat stryd voer teen die wet van my gemoed, en my gevangene neem onder die wet van die sonde. So daar's die wet van God, van vers 22, en daar's die wet van die sonde, in vers 23. Sien julle die 2 wette? Nou vra Paulus, ek is 'n elendige mens. Wie gaan my verlos van hierdie liggaam, van hierdie dood? Onthou, Adam en Eva, Adam en Chava, as julle eet van die boom van kennis, as julle luister na die serpent, op die dag wat julle eet van die boom, sal julle sterf. Romeine 6:23, die loon van die sonde is die dood. Paulus sê, wie gaan my red van die dood? Want as ek die wet van die sonde doen, dan verdien ek die dood en dan gaan ek doodgaan, want ek is verkoop onder die sonde. Dan sê hy in vers 25, ek dank God, deur Joshua, ons Messias. Hoekom? Want hy het nou net gesê, wie gaan my verlos? Dan sê hy, ek dank God, wat vir my verlossing bring, deur Joshua. Joshua beteken, God verlos. So dien ek self, hallo, hy dien self die wet van God. Met sy gemoed, met sy innerlike mens, met sy gees. Maar met my vlees, met my sonde, met my begeerlikheid, met my bitterheid, met my haat, met my woede, met my arrogansie, met my hoogmoed, wat ons nou in Romeine 11 bespreek het, onthou julle? Met my vlees dien ek die wet van die sonde. Oogits. So die Bybel, Paulus veral, praat, natuurlijk, nie Paulus veral nie, ek meen, ons ken hierdie 2 wette van Genesis 1 af, maar dis mos nou eenvoudig. Gaan net terug en lees die boom van kennis, die boom van lewe. Die Bybel praat van 2 soorte wette. Is dit nie dalk net daar, waar die kerk dit verkeerd verstaan nie? Kom ons kyk, van watter een van hierdie 2 wette is ons dan nou vry? Onthou nou, ons het ons lewe lang in die kerk geleer, dat ons vry is van die wet, van die Ou Testament. Paulus het nou net 'n hele ding geskryf, dat hy hom verlustig in die wet van die Ou Testament, van die God van die Ou Testament, maar dat daar 'n ander wet is in sy vlees, waar hy die wet gekry, wat in sy vlees is, wat maak, dat hy die slegte doen, wanneer hy die goeie wil doen. Hy het dit gekry, uit die saad, wat hy in sy binneste het, omdat ons, wanneer ons ongehoorsaam is aan God, soos Adam en Eva, eet ons van die boom van kennis van goed en kwaad, en the serpent language is the seed of the serpent. God's language is God's seed. Joshua sê die woord
is die saad, wanneer hy die parables, die gelykenisse vertel. So die saaier is die seun van God, en die saad is die woord van God. So die woord van God is sy saad, daarom is die woord van die slang sy saad. Die woord van God is sy wet, daarom is die woord van die slang is sy wet. Die wet van God, sê Paulus, is heilig en goed en regverdig, en ek verlustig my daarin. Die wet van die sonde en die dood is Satan se wet, en dis die wet wat maak dat ek die slegte doen, wanneer ek die goeie wil doen, en dis die wet wat my verkoop onder die sonde en die dood. Romeine 8 vers 1. Dan is daar nou, en die kerk is baie lief vir hierdie versie, want al wat hulle sê is, solank jy in liewe Jesus is daar geen judgment op jou nie. Amen en halleluja. Dis nie wat hier staan nie. Lees saam met my. Ons het nou net gepraat van die 2 wette, né? Dan is daar nou geen veroordeling vir die wat in Yeshua Mashiach is nie. Vir die wat nie na die vlees wandel nie. Ons het nou net gesien, in die vlees dien jy die ongehoorsaamheid aan God se wet, en wanneer jy die ongehoorsaamheid aan God se wet dien, outomaties dien jy dan die wet van sonde en dood. Jy is net in Yeshua, as jy nie na die vlees wandel nie. En dan is daar geen veroordeling oor jou nie, want Yeshua se bloed het jou vrygekoop, net soos in die eerste Exodus, toe die bloed aan die deure van die kusyne gesmeer is. So daar's geen veroordeling vir die wat in Yeshua is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. En daar sê die kerk, die wat na die vlees wandel, is die wat onder die wet is. Ekskuus tog. En die wat na die gees wandel, is die wat vry is van die wet, en nou leef hulle volgens wat die gees vir hulle sê, hoe om te lewe. Ongelukkig is die probleem, dat die gees wat vir hulle sê, dat hulle byvoorbeeld nou, ek gaan nou maar hamer op dit, want is die maklikste gebod om gou te verduidelik, die gees sê vir hulle kan maar vark eet, terwyl, ekskuus tog, ons nou net gesien het, dat die wet van God geestelik is, en dat die gees kom uit God se mond uit, dit is sy ruach, sy asem, en ek kan nie verstaan dat die kerk dink dat God se asem iets anders gaan toelaat in jou lewe, as wat God se woord, sy stem, wat ook uit dieselfde mond uitkom, jou gaan toelaat nie. So as die woord van God, wat uit sy mond uitkom, sê, ek gee vir jou skoon diere om te eet, maar die onrein diere mag jy nie eet nie, dis nou die wet van God, waarvan ons vry is. Daardie woord van God sê, jy mag nou nie onrein diere eet nie, jy mag nie vark eet nie. Maar nou kom die gees, die asem van God uit dieselfde mond uit, en hy sê vir jou, jy kan maar vark eet. God is nie 'n skizofreen nie. And neither is his spirit. His spirit is not a different entity to the God of heavens and earth. So, ons wil nou uitfigure, want ons het geleer, Paulus sê ons is vry van die wet. So ons wil nou leer van watter wet is ons vry. Want die kerk sê ons is vry van die wet van God, die wet van die Ou Testament, die wet van die Jode. Alhoewel ons dit reeds behandel het, dit is nie die wet van die Jode nie, dis die wet van God, wat hy vir die Jode gegee het. Hulle was een van die 12 stamme, wat van die ander 11 stamme. Hy het dit vir die hele Israel gegee. En Israel verteenwoordig profeties sy volk, sy koninkryk, sy mense, sy kinders, sy visse, sy skape, sy bruid. Pick your description. Hy sê, daar's geen veroordeling vir die wat in Yeshua is nie, wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Want, vers 2, die wet van die gees, van die lewe in Yeshua, alright, van wat se wet praat ons hier? Die wet van die gees, van die lewe in Yeshua. Ons het 3 dinge, ons het die gees, ons het die lewe, en ons het God wat ons verlosser is. Daardie wet van, wel, wat se wet is dit nou? Want daardie wet het ons, luister, vrygemaak van die wet van God. Nee, alhoewel dit is wat die kerk leer. Maar dis 'n leuen, uit die hel uit. Want, maak op jou Bybel, Romeine 8 vers 2. Want die wet van die gees van die lewe in Yeshua het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. So,
As Yeshua ons vrygemaak het van die wet van die Ou Testament, dan moet ons die versie so lees. Want die wet van God het my vrygemaak van die wet van God. Dis dieselfde as om Matteus 5 vers 19 te vat en te sê, Matteus 5 vers 17, dis dieselfde probleem, as om te sê, Yeshua sê, ek het nie gekom om die wet tot niet te maak nie, maar om dit tot niet te maak. Want dis hoe die kerk het verstaan. Hy het nie gekom om die wet tot niet te maak nie, ons lees, maar ek het gekom om dit te vervul, en daai woordjie vervul beteken nie tot niet maak nie, want hy het nou net gesê, hy kom nie om dit tot niet te maak nie. So hy kan, vervul beteken nie, hy maak dit vol, nou hoef jy dit nie meer te doen nie, genade. Gebruik jou brein, gebruik jou Afrikaanse brein, Engelse brein, Grieks, Hebreeus, dit is mos nie logies nie. Hy het gekom om die wet te kom vervul, hoekom? Want hy sê, julle weet, julle mag nie moord pleeg nie, met julle hande, maar ek sê vir jou, selfs al haat jy iemand in jou hart, het jy die wet van God, volgens die moord, het jy moord gepleeg, volgens die wet van God. Right? So hy kom om die wet te vervul. Wat beteken dit? Om jou die volle betekenis van die wet te kom leer. Maar nou sê die kerk, hy het gekom om die wet vir ons te vervul, sodat ons dit nie meer hoef te doen nie. So kom ons lees aan die versie, met die kerkse brille op. Ek het nie gekom om die wet te kom vernietig nie, maar net om dit vir julle te kom vernietig. Want, dis die kerkse bril. Selfde met Romeine 8 vers 2. Die wet van die gees van die lewe in Yeshua HaMashiach het my vrygemaak van die wet van God. Dis die kerkse bril. Kom ons haal die kerkse bril af, dan lees ons mooi wat staan daar. Want die wet van die gees van die lewe in Yeshua het my vrygemaak van die wet van die sonde en van die dood. Waar kom die wet van sonde en dood vandaan? Ons het die wet van sonde en dood gehoorsaam, toe ons onder die skaduwee van die boom van kennis ingekom het, teen God se gebod, om dit nie te doen nie. En ons het geluister na die serpent, ons het ons hand uitgesteek, ons het die vrug gepluk, en ons het vir hom geëet. En die saad van die vrug van die dood het ons in ons ingebring. Daarom moes Yeshua sterf, sy dood in ons dood se plek, om ons vry te koop, van die Satan se kloue af. Want nou wil jy kom, en jy wil die wet aanhou breek, jy wil aanhou staan onder die boom van kennis van goed en kwaad, jy wil aanhou luister na die serpent, wat vir jou sê, hou jou ore weg van die wet van God af, dis vir die Jode. Dankie tog, die hele kerk luister na Satan, want dis al wat hy wil hê, is dat julle tog net die Joodse wette tog net moet haat. Dis al wat hy soek, want solank jy die wet van die Jode en die wet van die Ou Testament haat, bly jy sy saad eet. En soos Yeshua sê, as jy die wet verbreek, en jy leer anders so, sal jy waaragtig die minste genoem word in die koninkryk. Ek wil nie die minste wees nie. Ek wil wees daar waar Yeshua met my elke dag gaan praat. Maar as ek die minste is, wat beteken dit? Ek weet nie eers wat dit beteken nie. Want op die einde van die dag sê hy, dat slegs die wat sy gebooie bewaar, kry toegang tot die stad Jerusalem. Ek weet nie, waar gaan die wees wat die minste is? Kyk na al die verse wat ons behandel het. Die wet van die sonde en die dood, het van die begin af sonde en dood gebring. Ongehoorsaamheid aan God in die tuin van Eden, het sonde en dood gebring. Die Bybel bevestig dit, ons het dit, hoeveel nou bespreek. Maar nou kom Yeshua, en omdat hy in ons plek, die loon van die sonde wat die dood is, in ons plek dra. Jesaja 53, deur sy dood het daar vir ons lewe gekom. Nou kom hy, en die wet van die lewe in Yeshua, omdat hy gesterf het vir ons, en ons nou deur onder sy bloed kan lewe, en nie meer die doodstraf op ons nekke het nie, is ons nou in die lewe. Reg, daardie wet van Yeshua maak ons vry van die wet van die ongehoorsaamheid van die boom van kennis. Hoekom maak dit ons vry? Want onthou, dis 'n legal systeem. Hy kom nie in swaaie towerstaf nie, hy moes sterf in jou plek. Legally kan God nou sy bloed vat, jou sonde daarmee, sonde, ongehoorsaamheid aan sy wet, né? Hy kan jou ongehoorsaamheid nou uitvee, en jy kan vlekkeloos voor hom staan. Môre sondig jy weer, ons is nie volmaak nie, ons het Yeshua nodig, môre gebeur dit weer, môre
vloek jy 'n taxi omdat hy jou kar gestamp het want hy druk voor jou in, dan ja, besef jy ek het nou gesondig. Dan repent jy en jy repent in earnest and seriously en jy vra asseblief vir vergifnis. En die woord sê, if we repent our sins, he is just and loyal to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. En hy verwyder die sonde so ver van jou as die ooste van die weste. God sê, dis nie dat my oor doof is om jou te hoor nie, of dat my arm kort is om jou te help nie. Jou sonde het 'n muur gebou tussen my en jou. Maar Yeshua kom, hy breek daai muur af. Hy is Peretz. Ek het nie nou tyd om daarin te gaan nie, maar julle moet subscribe aan die Bybelstudies. Peretz is die Hebrew for the wall breaker. En wanneer het praat van the good shepherd, that is Peretz, he breaks the wall open that we have built because of the sin between us and him. En hy maak dat daar weer restoration kan kom tussen ons en ons Vader in die hemel. So dit maak, hierdie wet van Yeshua maak ons vry van die wet van sonde en dood, wat op ons nekker is, die byl rus teen ons nek. Ons kop kan enige tyd afgekap word, maar, en dit is legal, ons verdien die dood, maar hy kom en legally, onder die wet, vat hy die byl teen sy nek, en ons loop vry. Wat? Loop vry van die wet van God? Kan ons nou die res van ons lewe leef in genade alleen en geen gehoorsaamheid nie. Ek hoop nie julle voel nou nog so nie, want ek dink ek het nou genoeg Bybelverse gegee om die teendeel te bewys. Die wet van die sonde en die dood is mos nou nooit dieselfde wet as God ons Skepper se wette, wat hy gee vir 'n heilige en 'n skoon, kom ons noem dit nou, skoon is kosher. Jy's nie 'n Jood as jy kosher hou nie. Kosher het met baie meer te doen as net vark in jou keelgat af. Kosher lewenstyl is 'n heilige lewenstyl. En die wet van die sonde is nie dieselfde as die kosher wette van God nie. Hier sien ons dit nou. Die gees van God is die hele Ou Testament vol. En probeer al van Genesis 1 vers 1 af om die wet van God op jou hart te skryf. Maar daaronder die boom van kennis, het ons die wet van die sonde en die dood ontdek. Ek weet die kerk maak kapsie en sê dat die Ou Testament se Joodse wette is 'n straf en 'n vloek en sonde, maar ag tog, ek sal bitterlik versigtig wees om vir God te staan en my vinger in sy gesig rond te swaai en om vir hom te sê dat sy wet, sy woord, is 'n straf en 'n vloek en 'n sonde, terwyl dit nêrens in sy woord gesien kan word nie. Yeshua wat die woord en die wet van God is, wat God self met sy eie mond gespreek het, moes in vleeslike vorm kom, sterf aan die folterpaal, sodat ek en jy vergifnis kan kry van die vloek van die wet. Wat is die vloek van die wet? Is die wet 'n vloek? Of is die verbreeking van die wet 'n vloek? Ek wil nie weet wat die kerk sê nie. Ek wil weet wat sê God. Deuteronomium 11, vers 26 tot 28. Kyk, ek hou julle vandag seën en vloek voor. Die seën, as julle luister na die gebooie van Jehovah julle Elohim. En die vloek, as julle nie luister na die gebooie van Jehovah julle Elohim nie. Die vloek, as julle afwyk van die weg wat ek, Moses, julle vandag beveel. Okay, so, maar, nou ja, die wet van Moses is volgens die kerk nie meer van toepassing nie. Ongelukkig is dit nie wat die God van die Bybel sê nie. Deuteronomium 28. Ek gaan vir julle baie moet lees. Julle moet Deuteronomium 28 hoor. Dit is die mooiste liefdesbrief van die God wat ons husband is. Onthou Jeremia 31 sê, I was a husband to them. En Yeshua is die bruidegom. Hoekom? Want die husband moes skei van sy ongehoorsame vrou. En hy moes kom sterf, sodat hy onder die wet weer met haar kan trou. Want die wet sê, jy kan nie, as jy geskei het met 'n vrou,
weer met haar trou nie. Veral as sy nie loyaal was nie, as hy rondgehoer het, dis die wet. So, dis hoekom Joshua kom sterf het, eerstens vir ons sonde, tweedens sodat hy legally weer ons husband kan word. Deuteronomium 28, begin by vers 15. Maar as jy nie luister na die stem van Jahua jou Elohim, om sorgvuldig te hou al sy gebooie, sy insettinge wat ek jou vandag beveel het, dan sal hierdie vloeke oor jou kom en jou inhaal. Onthou ons weer die kerk leer, as jy die wet van God onderhou, is jy onder 'n vloek. Dis wat pastoor Bredenkamp baie hard en duidelik gemaak het. Maar ongelukkig lees ek in my Bybel, dat God sê, as jy sy wette nie onderhou nie, is jy onder 'n vloek. Vervloek sal jy wees in die stad, vervloek sal jy wees in die veld, vervloek sal jou mandjie en jou bakskottel wees, vervloek sal jou vrug van jou liggaam en die vrug van jou land, die aanteel van jou beeste en die aanteel van jou kleinvee, vervloek sal jy wees by die ingang, vervloek sal jy wees by die uitgang. Die Here sal teen jou stuur, die vervloekinge, die verwarring, die bedreiging, in alles waar jy jou hand aanslaan, wat jy moet doen, totdat jy verdelg is, en totdat jy gou tot niet gaan, vanweë die boosheid van jou handelinge, dat jy my verlaat het. Jahua sal maak, dat die pes jou aankleef, coronavirus, wat is hy besig om vir ons te probeer leer, aankleef, totdat hy jou vernietig het, uit die land waarheen jy gaan, om dit in besit te neem. Die beloofde land nie, ons almal is op pad beloofde land toe. Jahua sal jou swaar tref met tering en koors en vurige koors en ontsteking en droogte en brandkoring en heuningdou. Ons is 'n boerevolk. Ons hou nie van hierdie goed nie. Ons moet terugkeer na God toe. En hulle sal jou vervolg totdat jy omkom. En jou hemel wat bo jou kop is, sal koper word, en die aarde wat onder jou is, sal soos yster word. Geen reën van bo, en geen vrugbaarheid van onder. Jahua sal jou reën van jou land poeier en stof maak. Van die hemel sal dit op jou afkom, totdat jy verdelg is. Jahua sal maak, dat jy voor jou vyande verslaan word. Op een pad sal jy uittrek, en op 7 paaie sal jy voor hom uitvlug. Jy sal 'n skrikbeeld vir al die koninkryke van die aarde word, en jou lyke sal as voedsel dien vir die voëls van die hemel en die diere van die aarde, sonder dat iemand hulle wegjaag. Jahua sal jou swaar tref met die swere van Egipte, gaan lees maar die boek van Openbaring, en met geswelle en geskurfte en uitslag, waarvan jy nie gesond kan word nie. Die Jahua sal jou slaan met kranksinnigheid en blindheid en sinsverwarring, sodat jy op die middag sal rondtas soos die blinde, in die donker rondtas, en in jou wee sal jy geen voorspoed hê nie, maar jy sal altyd deur net verdruk en beroof wees, sonder dat daar 'n helper is. Jy sal jou met 'n vrou verloof, maar 'n ander sal haar neem. 'n Huis sal jy bou, maar daarin nie woon nie. 'n Wingerd sal jy plant, maar dit nie in gebruik neem nie. Jou bees word voor jou oë geslag, maar jy sal nie daarvan eet nie. Jou esel word voor jou weggevat, jy sal dit nie terugkry nie. Jou kleinvee word aan jou vyande gegee. Hoeveel veediefstal, nee, sonder dat daar vir jou 'n helper is. Jou seuns en jou dogters word aan 'n ander volk gegee, terwyl jou oë dit sien, en die hele dag na hulle smag, sonder dat jy iets daaraan kan doen. Die vrugte van jou land en al jou werk sal 'n volk eet wat jy nie ken nie. Luister maar, Suid-Afrika. Jy werk, en die vrugte van jou land sal 'n volk wat jy nie ken nie opeet. Hulle eet vir dit op, hulle eet vir jou belasting op. Jy sal altyd deur net verdruk en hard behandel word, en jy sal kranksinnig word vanweë die gesig van alles wat jou oë sien. Jahua sal jou tref met bose swere aan jou knieë en aan jou bene, waarvan jy nie gesond kan word nie, van jou voetsool tot jou skedel. Jahua sal jou en jou koning wat jy oor jou aanstel na 'n nasie laat gaan wat jy en jou vaders nie geken het nie, en daar sal jy ander gode, hout en klip dien. Dis presies wat Deuteronomium 4 voorspel, dat Israel word versprei onder elke nasiestam, volk en taal, wat die voorvaders nie geken het nie, en daar dien ons ander gode en ander religions.
Jy sal 'n voorwerp van verbasing, 'n spreekwoord en 'n spot wees onder al die volke waarheen jou sal wegvoer. Jy sal baie saad op die land uitbring, maar min insamel, want die sprinkaan sal vir dit afvreet. Wingerde sal jy plante bewerk, maar geen wyn drink of wegbere nie, want die wurm sal vir dit opvreet. Olyfbome sal jy hê in jou hele grondgebied, maar jy sal nie jouself eers met die olie daarvan kan salf nie. Seuns en dogters sal jy verwerk, maar hulle sal vir jou nie meer wees nie, want hulle sal in gevangenskap weggaan. Ek gaan nie die res lees en daar's honderde, gaan lees dit vir jouself. Ek spring na vers 47 toe. Omdat jy, Jahoua, jou Elohim, nie met vreugde en vrolikheid van hart dien nie, sal hierdie vloeke oor jou kom. Maar Pastoor Bredenkamp sê, ons is onder die vloek as ons juist die wet onderhou. Joh, wil julle nie maar net God se woord lees nie. Hosea 4 vers 1 en vers 6. Hoor die woord van Jahoua, o kinders van Israel. Want Jahoua het 'n regsaak, legal, ek het julle verduidelik hoe hierdie sisteem legal is. Jahoua het 'n regsaak met die inwoners van die land, omdat daar geen trou en geen liefde en geen kennis van God in die land is nie. Jy kan sê jy het God lief, soveel as wat jy wil, tot jy blou is in jou gesig, maar as daar nie trou en liefde en kennis van God in die land is nie, hoor wat sê die God van die Ou Testament. En hierdie versie word ook lekker baie in die kerk genoem. My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Okay, kan ek die kerk vra, sal julle asseblief so gaaf wees om die res van daai vers ook vir julle kerk te lees? Want die res van daai vers sê as volg: omdat jy kennis verwerp het, sal ek jou verwerp. Omdat jy die wet van God vergeet het, sal ek jou kinders vergeet. Ons het nou net in Deuteronomium 28 gelees, laat jou kinders gaan van jou af weggeneem word. Hier sê Jahoua, omdat my volk nie kennis en liefde en trou aan my het nie, hulle die kennis, 'n gebrek daaraan, hulle die kennis verwerp, daarom sal God ons verwerp. Omdat ons die wet van God vergeet het, sal hy jou kinders vergeet. En jy kan bid vir jou kinders tot jy blou is. Maar die God van Hosea, die God van Israel, die God van Abraham, Isak en Jakob. En Joshua sê, ons is die saad van Abraham. Daardie God sê, jy verwerp en vergeet my wet. Jy gaan ten gronde. Miskien is dit net tyd dat ons onsself ophou voel, ophou onder die boom van kennis staan en als opvreet wat hierdie serpent vir ons in sy serpent language in ons keelgatte afdruk. Ophou om sagkens te praat en sagmoedig te wees en onsself te streel en ons gewete te streel en te sê, ag dankie tog, ons hoef nie die Joodse wette na te kom nie. Wys my net eers, net een plek, waar God of Yeshua sê dat sy wet Joods is. Maar nou ja, vir diegene wat verkies om liewer dan maar 'n gemaklike, genadige, wettelose, nie Joodse lewenstyl te bly, onthou, soos Adam en Eva, Adam en Gawa, het elke mens die voorreg om te kies. Jy het absoluut die voorreg om te kies. Kies dan jou gemaklike religion. Dis jou voorreg wat jy het. Jahoua het nie vir Adam en Gawa gedwing om aan hom gehoorsaam te bly nie. Hulle het 'n keuse gehad. Jy het 'n keuse. Maar hoor net wat sê Paulus, 2 Timoteus 4 vers 3, vers 2, 3 en 4. Want daar sal 'n tyd wees, wanneer julle die gesonde leer nie meer verdra nie, maar omdat julle gehoor gestreel wil hê, sal julle vir julle 'n menigte leraars. Daar is honderde, duisende dominees wat nie saamstem met wat ek vanaand sê nie. Julle sal vir julle 'n menigte leraars versamel volgens julle eie begeerlikhede. En julle oor sal 'n afkeer kry van die waarheid en julle sal julle wend tot fabels.
Gaan kyk maar net aan die Griek en Roman mythologie. Verkondig die woord. Wat se woord? Die woord van God. Hou aan, tydig en ontydig. Weerlê. Ek hoop dis wat ek vanaand reg gekry het. Bestraf. Ek hoop ek kon dit doen in liefde. Vermaan. Ek hoop ek het dit reg gekry. In alle lankmoedigheid. Jammer as ek nie lankmoedig geklink het nie. En lering. Ek hoop ek kon vanaand vir julle lering gee. Wat is die woord wat Timoteus moet verkondig? 2 Timoteus 2 vers 14 tot 26. Herinner aan hierdie dinge en betuig voor Jahoua dat hulle geen woordestryd moet voer wat tot geen nut is nie, maar net tot ondergang van die hoorders. Ek het nie lus vir 'n woordestryd met dominees nie. Ek het meer as amper 50 witnesses gegee in die afgelope 5 sessies oor dit wat die waarheid is. Vers 15. Lê jou daarop toe om jou beproef voor God te stel as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid reg sny. Onthou, Joshua kom en 'n 2-snydende swaard kom uit sy mond uit. Ons moet ook maar bietjie begin leer dat ons die waarheid reg sny, al is dit nie altyd maklik nie, al is dit nie altyd lekker nie. Maar die onheilige, ons weet nou wat's heilig. Heilig in Hebreë is kadosh. Kadosh to be set apart. But to not be set apart, to be like the Gentiles, dan is jy onheilig. Die onheilige, onsinnige praatjies moet jy vermy. Want hulle sal al verder voortgaan in goddeloosheid. En die dwaase en die onverstandige stryd vra. Wel, dis wat die kerk sê, wat ons het 'n klomp stryd vra, ons wat wil stry oor die wet van God. Ek hoop julle kan sien, na al die tyd wat ons saam gespandeer het, dit is nie hoe dit is nie, dis juist andersom. Dis juist die boom van kennis, wat die stryd vra, probeer wegwys, want hy is tog so bang, dat jy dalk net die waarheid gaan ontdek. Ag, my oë is nou moeg, ek kan nie eens met die verse raak sien nie. En die dwaase en onverstandige strydvrae moet jy afwys, omdat jy weet dat dit twis verwek. Ek het al in baie, vir afgelope 12 jaar, al in honderde twisvrae betrokke geraak. Dis nie die moeite werd nie. Iemand wat 'n spirit of religion het, wil nie hoor wat sê die woord van God nie. Al gee ek vir jou vers op vers op vers op vers op vers. Ek kan 600 verse gee vir 4 ure lank voor 'n hele kerk en 'n hele kerkraad oor waaroor gaan Shabbat. En die mense sit en wag net totdat daai 4 ure verby is en dan sê hulle, maar die Gees sê vir my, ek mag maar liewer Sondag hou, in plaas van die 7de dag Shabbat van Jahoua die Skepper. So die twis help nie eers nie, om te probeer vermaan en te wys uit die woord van God uit, soos wat Paulus hier vir Timoteus leer, om 'n diensknegt te wees, om nie te twis nie, maar om die lering te bring. Verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig, weerlê, bestraf, vermaan, in alle lankmoedigheid en lering. Maar om lering te bring, mense wil net wat het ons nou gelees? 2 Timoteus, ek kan nou nie eers meer onthou nie. Hier waar ons gelees het van 2 Timoteus 4 vers 3. Mense wil leraars om hulle versamel, volgens hulle eie begeerlikhede. Hulle het nie lus om lering te ontvang nie. Lering is werk, dis moeite om vers op vers op vers te gaan ondersoek. Mense het nie lus vir dit nie, so hulle wil hê jy moet praat en klaar praat, sodat hulle net gou vir jou kan sê, maar die Gees sê vir my, ek hoef nie dit of dat te doen nie. En weer eens, ek herinner jou, die Gees van God gaan nie die teenoorgestelde praat as die God van die Gees nie. En 'n diensknegt van Jahoua moet nie twis nie, maar hy moet vriendelik wees teenoor almal, bekwaam om te onderrig en om die een te onderrig en kwaad te verdra. Hy moet die weerspanniges in sagmoedigheid teregwys. Ek slaag nie altyd nie, ek erken en ek vra vergifnis.
hy moet die weerspanniges in sagmoedigheid teregwys. Of God hulle nie miskien bekering sal gee tot kennis van die waarheid nie. Asseblief, ek smeek, ek mag miskien nou baie kwaai geklink het op hierdie teachings, maar julle weet nie hoeveel tyd ek in gebed spandeer vir hierdie wêreld nie, dat God net hierdie hele wêreld, veral elkeen wat sê dat hulle God liefhet, sal bring tot kennis van die waarheid. Om hulle weer nugter te kry. Hoekom sê hy nugter? Is hulle dan dronk? Ja, want die boek van Openbaring sê, die hoer van Babylon maak die mense dronk met haar wyn. Ons het nou tyd om dit als te verduidelik nie, maar glo my as ek sê, julle kan sien ek gebruik net skrif. Die hoer van Babylon is die valskerk en haar wyn is die vals doktrine, waarmee sy nou al die mens gesyp maak, dronk maak van die tuin van Eden af. Vry van die stryk van die duiwel. Wat is die stryk van die duiwel? Ten hierdie tyd weet jy mos. Dis die serpent language. Moenie worry oor wat God sê nie. Val in my stryk, dan het ek jou. Vry van die stryk van die duiwel, nadat hulle deur hom gevang is om sy, wat te doen? Om sy wil te doen. Wat is die duiwel se wil? Dat jy ongehoorsaam moet wees aan God se wil. Sien jy wat sê Paulus? Die kerk moet ophou om Paulus te gebruik teen die wet van God. 1 Korintiërs 15 vers 3. Want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het, sê Paulus, dat Yeshua vir ons sondes gesterf het volgens die Oud-testamentiese skrifte. Want die tyd wat Paulus geleef het, het die Nuwe Testament nog nie bestaan nie. So wanneer hy praat van die skrif, praat hy van die Bybel, van die woord van God, wat op daardie stadium Genesis was tot Maleagi. Die skrifte waarvan Paulus praat is die wet en die profete. Die wet is Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium. Dit word die wet genoem, die Torah. En dan het jy die profete, die res van die Ou Testament, is als die profete geskryf. Dawid en Salomo was ook profete. Wat is die duiwel se wil, waar volgens Paulus praat? Want as ons nou moet kyk volgens die wil van God in die skrif, dan sê Yeshua ook, Matteus 22 vers 29, julle dwaal, omdat julle nie die skrifte ken nie. Nou wat is die skrifte? Waarvan praat Yeshua? Is die Nuwe Testament al geskryf in Yeshua se tyd? Nee, hy praat van die skrif, die woord van God, die hele Ou Testament, van Genesis tot Maleagi. En hy sê vir julle, hy sê vir almal vandag nog, julle dwaal. Want in die kerk word net Matteus, Markus, Lukas, Johannes en al Paulus se briewe gelees. In die Ou Testament word aangehaal wanneer ons 'n storie probeer verduidelik, maar die Ou Testament word nie aangehaal as doktrine nie. Yeshua sê julle dwaal omdat julle die skrifte nie ken nie. En omdat julle die Ou Testamentiese skrifte nie ken julle nie die krag van God nie. Matteus 22 vers 29. Dis wat jou Messias sê. Wat is die duiwel se wil? Wat fluister die duiwel nou al van die tuin van Eden af in ons as mense se ore? 2 Tessalonisense 2 vers 3 tot 12. Laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom. Ok? Daardie woordjie afval is die wegval van die kerk. Wat is die Griekse woord? Ag, nou het ek vergeet. Die apostasy must come first. Wat is apostasy? As jy weggaan van God af en jy gaan na 'n ander God toe. So, laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die kerk wegval, die afval moet kom, en die mens van sonde, die antichrist, moet geopenbaar word. Funny, dat die antichrist die mens van sonde, goddeloosheid, wetteloosheid genoem word, nê? Die teestander, onthou ons het vroeger gelees van die teestander. Die teestander wat homself verhef bo al wat God genoem word, of wat 'n voorwerp van aanbidding is, sodat hy, die wettelose een, die teestander, in die tempel van God sit, asof hy God is, en hy gee voor dat hy God is. Ok, so het ons te doen met die teestander, wat voorgee dat hy God is, en die hele wêreld loop agter hom aan, want hulle dink dis God. Want God sê ons is vry van die wet. Ons
is 'n Nuwe Testamentiese kerk, ons aanbid die God van die Bybel, ons is vry van die wet. Pas op, die een wat sê jy is vry van die wet, is die een wat voorgee of hy God is. Pas op of jy nie miskien dalk besig is om hom te volg nie. Dan sal die ongeregtige geopenbaar word. Hy wat jou met die asem van sy mond sal verdelg wanneer hy weer verskyn. Hy wie se koms is volgens die werking van die Satan met allerhande kragtige dade en tekens en wonders van die leuen. Selfs al kom hy en hy loop op water, maar hy draai vir jou weg van God se wet af, dan weet jy wie is hierdie met wie jy besig is. En met allerhande ou verleidingkies, vers 10, van ongeregtigheid in die wat verlore gaan. Hoekom? Omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het nie. Daarom sal God hulle die krag van die dwaling stuur, om die leuen te glo. Bitter min mense gaan hierdie boodskap wat ek vanaand vir julle bring aanvaar. Maar ons kan nie verwag dat baie mense dit moet aanvaar nie. Want hier sê Paulus dat God die mense wat toelaat dat die een wat homself as God voordoen, hulle laat toe dat hy hulle mislei. Daarom sal hy die krag van die dwaling vir hulle gee om te glo. Hulle wil mos nou die leuen in hulle hart hê. Daarom gaan God hulle toelaat om die leuen in hulle hart te glo. En maak nie saak hoeveel Bybelverse uit Ou en Nuwe Testament, hoeveel witnesses oor en oor ons gee nie. Hierdie mense is oorgegee om die leuen in hulle harte te glo. Hulle sal nie die woord van God hoor nie. Want daardie muur wat tussen hulle en God gebou is, as gevolg van hulle wetteloosheid, is so hoog, dat hulle kan nie meer God se roepstem hoor nie. Maar hulle wil ook nie meer God se roepstem hoor nie, want hulle wil die leuen wat binne in hulle is glo. Vers 12, sodat almal geoordeel kan word, wat die waarheid nie glo nie, maar behaag het in die ongeregtigheid. So as jy nie seker is wat dit beteken, dat hulle wat behaag het in die ongeregtigheid, wat dit beteken nie, vra net jou dominee. Hy het 7 jaar gestudeer. Hy ken die Grieks van 2 Timoteus 2 vers 12. En hy sal vir jou sê, die Griekse woord waaruit ongeregtigheid vertaal is anomia. En anomia beteken wetteloosheid. So hulle wat behaag het in vry van die wet wees, val onder hierdie oordeel, want God laat hulle toe om die leuen in hulle hart te glo. Ek gaan met klaarmaak, Matteus 7 vers 21 tot 23. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar slegs hy wat die wil doen van my Vader. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in U naam geprofeteer, en in U naam duiwels uitgedrywe, en in U naam baie kragte gedoen nie? Hoekom verwerp U ons? Maar hy sal dan sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die ongeregtigheid bewerk. Julle wat die anomia bewerk, die wetteloosheid. Miskien is dit nie nodig gewees om die wet te onderhou nie. Miskien is ons vry van die wet. Dalk kom ek eendag voor sy troon en hy sê vir my, ag shame jou stupid arme meisiekind, jy het heeltemal te veel geworry oor my wette. Maar gaan hy vir my hel toe stuur, omdat ek 'n wetsgehoorsame burger was en 'n servant was wat net hom wou dien? Selfs al was dit nie nodig dat ek die wette gehou het nie. As ek na sy woord kyk, lyk dit nie vir my so nie. Maar
Worst case scenario is ons hoef nou eintlik nie die wette gehou het nie. Wat gaan hy vir my sê as ek voor hom staan? Gaan hy vir my kwaad wees omdat ek getraai het om sy wette te onderhou? Maar wat as sy wil is dat ek gehoorsaam moet lewe? Want Joshua sê, net hulle wat die wil van my Vader doen. Wat as die wil van sy Vader sy wette is? Wat gaan ek dan doen as ek voor sy troon staan? Want as ek sy wet gedoen het, maar ek het nie nodig gehad om dit te doen nie, gaan hy net vir my sê, ag man, jy was lekker stupid, nee. Maar hy gaan my nie hel toe stuur nie. Maar wat as ek sy wet moes onderhou en ek het nie? Wat gaan hy dan met my doen? Gaan hy my in die hemel toelaat? Gaan hy my in die koninkryk toelaat? Gaan hy my in sy heilige teenwoordigheid kan toelaat legally? Maar wat as sy wil is dat ek gehoorsaam moet lewe? Gaan ek die helvuur beleef as ek ongehoorsaam was, terwyl ek veronderstel was om gehoorsaam te wees? Of gaan ek die helvuur beleef as ek gehoorsaam was, terwyl ek eintlik veronderstel was om vry te wees? Dink mooi, vriende. Dink mooi wat ek julle vra. Jeremia 23 vers 18. Het ek het kyk, waar staan ons? O hel, ons staan op 'n uur. Ek gaan nie moet stop. Ekskuus, ek het nie nodig gehad om te sê o hel nie. Tipies nou weer nog van daai doding in my vlees wat ek binnekant het. Ek vra vergifnis daarvoor. Ek stop hierso, ons sal met die res van die verse op 'n volgende keer aangaan.